weer weer. Goedemorgen, broers en zusters. Hartelijk welkom in die huis van de Heere. Namens die kerkraad net enkele afkondigings. Onder lief en leed het ons steeds vir Tannie Marieke Hubert en Gerrie Visser, wat ons voorwilling verdoen, beide van hulle kanker gediagnoseer is. En dan het ons ook gehoor van om Christo Hatting, wat glad nie meer goed gaan nie. Hy was aanvankelijk na Nelspruit, in die hospitaal, om daar na sy hart te kyk en hulle het probeer om te skok en terug in ritme in, maar hulle kry het nie recht nie. So hy is nou hierdie week Centurion toe, om daar na ander hartspecialist, maar het gaan regtig nie goed nie, so ons vraag maar voorbidding ook vir om Christo en Tannie Elmer die hand in is lief. Verjaarsdag hierdie week, dag van jaar Kaitlin Hubert. Hubert is nou nie meer by ons in die gemeente nie, maar hulle is nog op ons kalenders. So, as jy hulle raakloop, stuur maar, sê maar geluk vir klein Kaitlin, wat vandag verjaar. Die 27ste morgen verjaar André Legrandsie en die 29ste is dan Elise Potgieter. Ook een hart vir haar oordraag, gelukwensens oordraag. Aan hierdie lidmate sê ons baie geluk en ons wens hulle baie mooi en geseënde jaar. Bybelstudie is dinsdag weer om 6 uur, en ons doen dit maar nog steeds via Microsoft Teams. Jy is welkom, as jy wil inskakel, kan jy dit doen. Stuur maar net vir my e-postadres. Die verbondsonderrig is ons by les 21 die week. Ouers, kyk maar, help maar. Volksop 2000, dan die Nancy vraag maar nog steeds, as daar van die is wat nie bederfbare voedsel of kleren of commerce wil skenk, is jy welkom, maak contact. Hulle stuur van tyd tot tyd op Pretoria toe. Dan het ons morgen oor een week ouderlingraadsvergadering. Ons vraag ook voorbidding daarvoor. Ons vraag dat jy maar ook in die gebede daaraan sal dink. Ons het een paar sake wat moet hanteer word. Ons wys weer op die bespreking van die plek vir die eredienste. Ek weet ons raak nou al hoe gemakkeliker. Het raak nou makkeliker om net vir Mariana om het te bel of te sê, weer, stuur my sommer by op die lys, maar as vraag maar toch asseblief, dat gebruik maar daai skakel wat uitgestuur word, dit maak dit vir ons net soveel makkeliker as ons het op een slag kry, en ons weet wie wil maar kom, en ons wys ook iemand daarop, dat as jy wil volgende week vroeg kom, dat iemand vroegtijdig sal laat weet, want daar is volgende week een doop, ons het 8 uur oggend, het ons een doop, en 10 uur het ons een doop, en daar is een klompie familie wat al aangedui het dat hulle kom, so daar is net, ek denk vir die 18 diens is daar net 15 plekke nog beskikbaar. So as jy wil kom volgende week asseblief, as jy die skakel kry, sit maar dadelijk net die naam op. As ons by die 18 diens vol is, dan gaan ons vir jy vraag of jy nie eerder wil 10 uur kom nie, en as daar dan ook nie plek is nie, gaan ons maar op die wat eerste gereageer het, en dan gaan ons ongelukkig dat moet vir iemand sê, jammer, ons het nie nog plek nie. So daar is maar net een beperkte hoeveelheid, so ons vraag asseblief, as jy die skakel kry, sit maar dadelijk die naam op asseblief. En dis dan dit van die afkondigings. Ons gaan weer so een of twee liedere saam sing. Ons begin met gesang 249. Kende gesang 249. Ons kan net so bly sit vir die voorsang en ons sing vers 1, 2 en 4 saam. Thank you.
sing die oorwinningslied. Nee, in ons gesangeboek nie, dis een van ons buitengesange wat ons onlangs goedgekeur het om saam te sing. Glo die meeste van u ken dit, ons sing dit baie keer by begrafnisse, maar glo u ken die wysie. Ek wys vir u daarom dat die eerste twee sinnetjies moet jy lekker diep asem vat en jy moet vinnig bybly. Hy het ook redelik vinnig, so jy moet saam sing, luister maar na die musiek. Kom ons sing al drie die verse saam.
kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God onze Vader, van Christus Jesus ons Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here saam met hulle. Kende gesang, gesang 38, ons sing daarvan net die eerste vers. Thank you.
net in u verdienste vas, dan is daar voor ons genade, dan is daar voor ons vergifnis. Dan kan ons samen in die kerk van alle eeuwen met blijdschap in ons hart bely wie en wat ons geloof, wie die liefdevolle God. Kom, ons doen dit met die woorden van die 12 artikels en die doen dit hardop samen met my. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Ons
by ons is, in ons werk, deur ons werk, aan U, die drie enige almagtige God, ons lof en eer en dank. Dank U, Heere, dat U ons als gemeente ook hier behoed en bewaar in heel die baie onstuimige tyd. Dank U dat U vir ons die weg wys. Heer, help ons om hierdie weg uit te leef, daarop te wandel, sodat ander ook sal sien en sal glo. Hou vir ons nederig en klein, maak ons minder, sodat U meer kan word, in alles wat ons doen. Heer, ons bid vir ons omstandighede, ons bid vir elke lidmaat, dooplidmaat, ons bid vir ons volk en ons land. Ons bid vir die regering van die dag, ons vra dat U daar ook sal leiding neem, dat U die weg sal wys, dat hulle harte nie sal verhard nie, maar dat hulle sal luister na U woord en tot inkeer sal kom. Ons bid dat U ons ook sal lei om as gelowiges saam te staan, saam te werk, saam te bou in die koninkryk, sodat U naam verheerlik kan word. Ons bid vir die wat siek is, vir die Maritie Gerry, wat ons al vir baie lang op ons gebedslys het. Ons vra daar uitkoms, ons dankie ook vir die beterskap wat daar is. Ons bid dan ook besonder vir ook Christo Atting, wat hierdie week weer met gaan na die spesialiste, sy hart, vra dat U daar ook sal gezondheid skenk as U wil is, sal lei deur die Gees, deur die woord. Maar ons bid ook vir elkeen van ons wat hier sit, want elkeen van ons worstel dagliks met die beproewinge van hierdie wêreld. Ons vra dat U ons sal staan hou, dat U vir ons sal krag gee. Dat U ons sal lei. Here, ons bid dat nou waar ons stil word rondom die woord, dat U dit sal rustig maak in ons gemoed, ons harte ontvanklik sal maak, om ook hier die woord te hoor, en te verstaan, en te glo, en te gaan uitleef. Spreek, Here, dat U dienskneg en U diensmaagd luister. Ons bid dit in naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Jesaja 49 van vers 14. Maar Sion sê, die Heere het my verlaat en die Heere het my vergeet. Kan een vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegrafeer, jou mure is gedurig voor my. Net tot so ver uit die woord van die Here. Salig is ons as ons die woord van die Here hoor en dit ook in ons harte bewaar. Geliefdes, ek glo elkeen van u voel soos ek ook al, ons is al siek en sat vir die omstandighede waar ons onsself bevind. Ons is moeg, almal van ons hande is nou kirk droog van al die handreinigers wat ons by elke winkel moet aansmeer. En jy is nou moeg vir jou masker, en jy wil net hê, alles moet net terug aan normaal toe. Ons smag na jou verlossing, kan dit nie maar net terug aan normaal nie. En ach, nie net in die situasie waar ons nou bevind, ook in die breer, sien ons dit. Ons wil net in ons land woon waar ons saam kan werk en vooruit kan gaan. Ons wil nie die hele tyd met politiek sikkel nie, ons wil nie die hele tyd met die regering beklei nie. Ons wens net, dinge kan verander, ons smag na verlossing. Soortgelyk sien ons in die tyd van Israel het hulle ook beleef. In die gedeelte wat ons gelees het, is 'n tydperk waar het swaar gaan met Israel. Hulle sit ook op 'n plek waar hulle smag na verlossing. Hulle het ook so 'n bietjie erger as ons gehad. Hulle hele land is verwoes. Jerusalem is plat. Die tempel is plat. Dit waar hulle aan vasgehou het, hulle lewe lank is verwoes. Hulle sit in ballingskap ver, Babylon, weg van die huis af,
onder 'n vreemde regering, vreemde gebruike, en hulle soek ook net verlossing. Hulle smag na verlossing, om vryheid en vrede, verlossing te hê. En dan kom Jesaja in die eerste gedeelte van hierdie hoofstuk, ek moet myself gaan lees, die eerste 13 verse, dan kom sê hy vir hulle, maar hier kom verlossing. Vers 8 sê hy duidelik, julle sal weer die verwoeste erfenisse beerwe, julle sal weer teruggaan, julle sal weer na julle geliefde land toe gaan, en julle sal dit weer opbou, en dit sal weer goed gaan, dit kom, die verlossing kom. En dan sien ons hier in vers 14, hoe reageer die volk. Daar staan, in vers 14, maar Sion sê, nou Sion is nou maar die plek waar die tempel gestaan het, in die harkie van Jerusalem, so dis nou maar manier om te sê, dis wat die volk sê, dis wat die mense nou sê. En wat sê Israel? Hy sê, die Heer het my verlaat en die Heer het my vergeet. Nie te vreemd vir ons nie, ons voel ook soms so nie. Kyk na alles rondom ons, wanneer gaan God iets doen? Gaan hy nie ingryp nie? Gaan hy nie ons lot verander nie? Gaan daar nie een verandering kom nie? Het God ons dan verlaat, dat hy ons vergeet? Dis hoe hulle voel. Die Heer gee nie om nie. Hy is nie lief vir ons nie. As hy dan lief was vir ons, dan sou ons nie so gegaan het nie. Ons is dan sy kinders. Ja, hulle hoor, daar kom verlossing. Woord sê dit vir ons. Maar hulle vraag, waar is dit nou? Ons soek nou uitkoms. Ons soek nou iets anders. Waar is God? Waar is sy liefde vir ons? Hulle kon nog altyd, natuurlijk toe hulle in Jerusalem was, kon hulle altyd net na die tempel toe gaan, en sê, maar hier is God, hier is hy in sy, hier is ons in sy teenwoordigheid, hier is die tempel, en hier aanbid ons God, hier is ons ontmoeting met God. Maar dit is weg, platgeslaan. So jy kan sien, hoekom hulle so moedeloos is. Voel hulle of God hulle totaal overwerp het. Hulle sit hier in vreemde omstandighede, voel hulle God is glad nie lief vir hulle. Nou, dis nie dat hulle opgehou het glo aan God, nie, hulle glo nog aan God, maar die beloftes van God raak net nie hulle harte nie, dit verander net nie hulle levens nie. En dis natuurlijk ook waar van ons baie keer, ook in die tyd waar ons ons self bevind. Ja, ons hoor ons as Godse kinders, ja, ons hoor van die verlossing, en ons hoor al die dinge, maar dit verander nie regtig my lewe. Dis maar iets wat so al ver, een kant weg van my af is. Ja, ons is kinders van God, maar die dinge rondom ons oortuig ons ook nie regtig nie. En baie keer is dit goed van binne ons, baie keer is dit ons self wat sê, sal God in elk van my kant lief hê, en kyk wat se goed het ek in my lewe aangevang. Sal God regtig lief wees vir my? En baie keer is dit goed van buite ons. En wie streef die wêreld? Ons gebede word nie verhoor nie, ons omstandighede verander nie. En is al hierdie goed wat uiteindelik inspeel om vir ons te laat dink, maar God is ver. God is daar een kant. Hy het ons vergeet, hy is nie naby ons, en dis precies wat Israel beleef het. God is ver. Hy het ons gelos, hy het ons vergeet. Maar dan kom God in die volgende vers, vers 15, en hy geef vir ons een metafoor, of een vergelyking, of een beeld, wie het ook al nou wil indruk, om vir ons juist te kom wys dat het nie waar is. Daar staan, kan een vrou haar eie suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie. In ander woorde, kan een ma een kind vergeet, een ma wat besig is om te borsvoed, kan een ma ooit so'n kind vergeet? Sê God verder, of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. God sê, ja, het is baie onwaarskynlik dat een ma so'n kindjie sal vergeet, maar al is dit die geval, dat haar ma is wat haar kind vergeet, ek sal jou nooit vergeet. Nooit. So God geef vir ons hier die beeld van die ma en die kind. Hy sê, wanneer jy begin twyfel, hou hier aan vast. Dink in hier die beeld. Daar die sterk band tussen die ma en die kind. Die ma sal nie haar kind vergeet. Nie so. Daar is twee redes. Dit is een fysische rede in die eerste plek. Die van die ma's wat hier sit, wat nou al geboorsvoed het, sal onthou. Dat jou lichaam sê vir jou, jy moet daar kind voed. Op
op een stadium, jy hoef nie een wekker te stel om te sê, oe ja, ek moet onthou, die kind moet nou melk kry. Jou lichaam herinner jou daar. Want die melk kom in die borst in, dis ongemakkelijk, dis seer, dis die manier hoe jou lichaam vir jou sê, nou moet jy die kind verzorg. Jy kan nie vergeet nie, gaan voed die kind. So daar is hier die fysische herinnering wat jy het. Maar daar is ook een emotionele herinnering. Elke keer wanneer een ma een kind voed, dan skei haar brein hormone af, wat haar goed laat voel, lekker laat voel, liefde teenoor hierdie kind laat voel, en dis hoekom sy dit meer en meer en meer en meer wil doen, dit is natuurlijk een groot opoffering, maar hierdie emosie wat daarmee saamgaan, dwing haar om hierdie kind weer en weer te versorg. So dit is nie net fysies nie, maar ook emotioneel, dit raak alles van een ma, en dis hoekom een ma se liefde onvoorwaardelik is, soos ons sê. Hulle hele wese is ingestel op die versorging van hulle kinders. Fysies en emotioneel. En dis hoekom een ma en een kind se verhouding ook so uniek is. Ga kyk maar na verhoudings. Daar is geen verhouding soos die van een ma en een kind. Glad. Vat nou bijvoorbeeld met een huwelik. Dis een voorbeeld. Een huwelik is twee mense wat in mekaar kom en sê, hier is beloftes, ons beloof, ons gaan getrou wees in mekaar, ons gaan dit en dit en dit doen. Maar as hierdie twee nie dit doen nie, dan gaan daar een probleem wees. Jy kan nie in die huwelik bly waar die een gee en gee en gee en die ander vat nie. Dan gaan dit nie, dit gaan nie hou. Dit gaan dit net nie maak. Daar moet opofferings wees, daar moet van albei kante gee en neem wees, anders te werk dit nie. Maar gaan kyk nie na een ma en een kind, sê jy, het werk glad nie so. Een ma gee en gee en gee en een kind vat en vat en vat. Kry niks uit. Dit kom van een kant af sy, en die ma los nie haar kind. Al kry sy niks daar uit nie, sy sal sorg vir haar kind, 24 uur in dag, 7 dae in week, dis inhaal, dis onvoorwaardelike liefde. En dis die beeld waarby God wil uitkom. God sê, dis hoe my liefde is, net nog baie meer, want hy sê, of skoon die moeder sou vergeet, dan sal die ma vergeet, maar ek sal nooit vergeet. En daar is maas wat vergeet. Daar is maas wat hulle kinders weggooi en vergeet, in spuite van die fysische en die emotionele herinnering wat daar is, is daar nog maas wat hulle kinders weggooi. Ach, en al het jy een baie goeie ma, wat haar hele leven vir jou opoffer, is het hartseer om te sê, maar jou ma gaan waarschijnlijk ook oud word, en dalk een bykie seniel, en dan kan sy jou vergeet. Of sy gaan in elk geval op een stadium doodgaan. Sy gaan nie vir altyd leef. Maar God sê, sy liefde is nie so nie, dit kan nie ophou nie, dit is ewig, dit is onvoorwaardelik, dit is onbreekbaar. In die laaste deel van vers 16 staan daar, jou mure is gedurig voor my. Nou, hy praat nou met die stad, maar wat hy sê is, ek sien jou die heeltyd, ek het jou die heeltyd in die oog, jou mure is die heeltyd voor my, Jerusalem, ek is die heeltyd daar by jou, ek verlaat jou nooit nie, ek is daar, ek vergeet jou nie, ek sien jou, ek weet van jou. Soos een goeie ma gefokus is op haar kind, die heeltyd, so sê God, is ek die heeltyd op jou gefokus, baie meer as het een ma nog kan wees, constant. En ons is soos die baba, wat vat en vat en vat, en God is soos die ma wat gee en gee en gee, ongeacht jou optrede, ongeacht jou verlede, ongeacht wie wat jy is, onvoorwaardelike liefde, in spuite van ons tekortkom. Nou, dit is nou alles goed en wel en mooi, maar ons werk ons maar nie net op woorde nie. Een mens wil ons sien. Ons hou nie net van het hoor nie, ons wil ook sien. As iemand vir jou sê, ek is lief vir jou, dan is dit nou baie mooi, dit is baie belangrik, jy moet toch vir jou man en vrou sê, dit is baie lief hulle, weet nie wat is dit gewees nie, so dip jy die kracht. Dit is belangrik. Maar jy wil toch sien, dat die persoon teenoor jou reg optree, dat hulle liefde bewys. As iemand net sê, hulle is lief vir jou, maar hulle bewys dit nie, dan sukkel jy om te glo. En dis was nou ook die hele probleem hier, wat ons gelees het, want dit is wat Israëlse probleem op die stadium was. Hulle het gesê, hulle smag na verlossing, nou sê God, ja, julle sal verlossing kry. En nou, wanneer sien ons dit? Hulle wil iets sien. Nou, ons het die voordeel, dat ons vandag kan terugkyk in die geskiedenis, en ons kan sien, wat het God gedoen.
dat God nie maar net praat nie, hy doen ook. Nou kom ek verduidelik met die beeld, dan is het makkeliker om te onthou en te verstaan. Nou kom ons bly by die beeld tussen een ouer en een kind. Ouers, die van die wat ouers is, weet dat jy offer alles op vir jou kinders. Jou kinders sal dat nie met jou saamstem nie. Maar jy weet, jy het verskriklik baie opgeoffer vir jou kind al. Jy sal enig iets vir hulle doen. Jy sal, maar as hulle net, as het binnen jou vermoe is, dan doen jy dit. Maar kinders weet dit nie. Kinders leer dit eers gewoonlik wanneer hulle kinders het. Ek het dit geleer. Nou eers. Nou eers sit ek terug en denk, joh, wat het my maal en nie alles moet deurmaak vir ons. Jy leer dit eers wanneer jy self kinders het. Jou kinders besef dit nie. Hulle word groot en al wat hulle sien is, hier is een pa en een ma en hulle doen wat ek wil hê. Wel nie altyd nie, maar in die meeste van die geval. Hulle ken niks anders. Hulle is salig onbewus daarvan dat jy een lewe gehad het voor hulle. Want vir hulle draag alles om hulle self. Dit gaan vir hulle. Hulle dink nooit daaraan dat, weet jy, my pa het ook gehou daarvan om rond te ry sonder een waantjie vol goed elke keer. En hulle kon net maak wat hulle wil, hoe hulle wil en wanneer hulle wil. Kinders dink nie daaraan. Nou as hulle klein is, is ons nie een probleem om op te offer nie, want daar is nie waardering nie, ons weet dit. Ek met een klein babetjie gaan nie waardering wees. Dit is nie moontlik nie. En dit pla ons nie so baie. Maar wanneer ons begin pla, is wanneer die kinders een bietjie begin ouer word. Wanneer hulle kan verstaan. Wanneer hulle waardering kan wees. En nou kom daar botsings. Want jy moet op een stadium jou kind disciplineer op jou. Dit is jou opdracht. En nou gaan jy op een stadium vir jou kind moet sê, hoor jy mag nie nou hierdie lekkers eet nie, jy moet eers jou kos kry. En jy kan nie nou dit doen nie, jy moet nou eers gaan slaap. En jy kan nie hierdie maai, by hierdie maaikie gaan speel die naweek nie, en jy mag nie met hierdie oukie uitgaan nie. En wat gebeur? Groot en klein, selfde resept, tantrums. Party doen dit deur op die grond te val en te skree en te slaan. Dis my manier, my kinders se manier, hulle hou daarvan. Skop, skree, gil, slaan die vuist in die grond. Ander gaan weer kamer toe, klap die deur toe. Party kry stil stype. So elkeen is maar uniek, maar dit gebeur. En party keer dink hulle dit in hulle hart, maar party keer sê hulle dit sommer vir jou reg uit. Pa, ma, gee nie om vir my. Gaan net oor julle self. Dis julle gemak, dis hoekom ek nou nie dit en dit mag doen nie, want dit is nou moeite om my rond te ry. Pa is nie lief vir my nie. Pa, gee nie om vir my nie. Dan wanneer die kind wil gryp en die skouers rondruk, sê jou kind strooi, durf jy, weet jy wat ek al opgeoffer vir jy, weet jy hoeveel slaap het ek al verloor, weet jy hoeveel geld het ek al moes insteek, weet jy hoeveel moeite het ek al gedoen om vir jou te bring waar jy is vandag, jou ondankbare klein twak. Maar ons doen dit ook nie altyd nie, ons bly nou maar stil, want dis wat groot mense doen, ons is ordentlik, ons sê niks sulke goed nie, ons bly kalm en rustig. Probeer. Kinders sien nie ons opoffering raak. My liewe broer en sister, precies dieselfde doen ons met God. Precies dieselfde. Ons lees die Bybel en sê, ja, ek hoor nou, ja, ek hoor, net soos pa en maal, maar ek sê, ja, ons het al baie opgeoffer, hoor ons ook, ja, God het al opgeoffer. Maar ek soek dit nou. Ek wil nou verlos word. Ek wil nou beterskap hê. Ek wil nou dit verander hê. En hoekom kan ek dit nie kry nie? En as dit nie kry nie, dan gooi ons 'n tantrum. Sê ons, God is nie lief vir ons, God is nie naby ons. Want ons besef nie wat het God op ons opgeoffer nie, my liewe broer en suster. En hier kom gee die tekst vir ons het so mooi. Aan vers 16 staan oor die opoffering wat God maak. Hy sê, kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Nou ons weet, in daai tyd het mense, hulle, die slaaf eienaars het baie keer hulle slawe gevat en die meester se naam op die slaaf se hand getatoeëer of iewers op sy lyf, dat almal kan weet, daai ou behoort aan my.
Maar nooit het die meester sy slaaf sy naam op hom getatoeer. So ons sien al klaar iets van Godse genade, hoe hy uitreik na ons. Maar hier is nie net een tatoeëerwerk. Hier is een baie specifieke woord wat gebruikt wordt in Hebreeuws, gegrafeer, wat betekent met de hamer en met de spijker is het ingekap. Onthou jy wat gebeur het toe Thomas, die ongelovige Thomas, nie vir Jesus gesien het nie, nadat hy opgestaan het uit die dood het. Al die disciples het hom vir Jesus gesien, en vir Thomas gesê, hy het uit die dood het opgestaan, hy is hier by ons, hy is na by ons, hy is lief vir ons, sy woord is waar. Hy het gesê, nee, ek glo nie. Tot Jesus self van hom verskyn. En hy wys haar, en hy sê, daar is dit. Daar is dit. My hande vir julle deurboor, so dat julle die lewe kan hê. Ek is vir jou. Ek is na jou. Ek hou jou vas. Geliefdes, God praat nie net nie, hy doen ook. En dis waar ons moet vashou in hierdie tyd, waar ons so onstuimig is. Ons kan nie nou begin tantrums gooi nie. Ons kan nie soos die kinders sê, maar ek wil het nou hier. En weet jy wat, God gee op die regte tyd wat jy nodig het. Hy geef jou wat jy nodig het op die regte tyd. Hy het hoeveel opofferings al gemaakt as bewys van sy liefde en sy genade en sy nabyheid. En dis wat ons troos vandag. Want nou kan ek terugkyk na my lewe en sê, daar is geen groter opoffering as dit. Dat ek wil daar nou hierdie of hierdie of hierdie ding hê. Want dit is niks gemeet teen die verlossing in Christus. Daar is geen groter opoffering as dit. Daar is geen groter geskenk as dit. En nou kan ek na my eie lewe kyk en ek sê, joh, partykeer voel ek nie waardig nie, partykeer ding ek by myself, maar kyk hoe goed wat ek al aangevang het, is ek waardig om voor God te verskyn? Ja. Ja, want God het jou op sy handpalms ingegrafeer. Dan het jy foute gemaak. En ja, partykeer word my gebede nie verhoor nie, of krijg ek nie wat ek wil hê nie. Of weet jy wat, God het vir my gegee wat ek nodig het. En sy genade is vir my genoeg. En daarom vraag God vir ons, vertrou my. Vertrou my. Net soos wat jy vir jou kind wil sê, want weet jy, as jy net weet hoeveel het ek al vir jou opgeoffer, weet jy hoe lief is ek vir jou, weet jy, ek sal enig iets doen, sodat jy die beste kan kry. Al lyk het nie vir jou so nie. So kom sê God vir ons op dieselfde. Kyk wat het ek opgeoffer. Dink jy nie ek sal vir jou sorg? Geliefdes, dit is wat God vanmôre dan vir ons kom sê. Hy tree op in ons beswil. Al is het moeilik om raak te sien. En daarom as ons vanmôre dalk hier sit en ons voel dalk ook soos Israel se mense en sê, man, God is nie naby nie, want kyk net hoe gaan het met die besigheid, en kyk net hoe gaan het met my huwelik, en kyk net hoe gaan het met die gesinslewe, en kyk net hoe gaan het met dit, en met dat, waar is God, hoekom help hy nie, waar is hy dan weg van my af, dan word ons herinner aan hierdie teks, onthou die opoffering, onthou jy opgeoffer het vir jou kinders, hulle weet niks daarvan nie, dit is hoe God vir ons opoffer elke dag, hy geef vir ons soveel, ons sien dit nie, ons besef dit nie, maar sy hand is bewys. Hy het nie net gepraat, hy het ook om doen. En daarom weet ons, net soos wat die ma nooit haar kind sal los nie, so is Gods liefde nog baie meer. Hy sal jou nie los nie. Hy sal jou nie die tyd dra. Hou vas. Amen. Kom ons bid saam. Here, so stoute kinders wil ons soms ook ons hande op die lig gooi of op die vloer slaan en gil en skree en sê, maar hoekom kan ons nie kry wat ons wil hê? En waar is U? En het U ons dan verlaat? Here, dankie dat U vir ons kom wys dat U dit nog sal doen. Dat U dit nie net in woorde sê nie, maar dat U alreeds vir ons kon bewys het deur U seun Jesus Christus, dat ons in die handpalms gegrafeer is. Dat U ons las gedra het.
dis die grootste opoffering wat daar is. Dis die grootste genade wat daar is. Baie meer is dit wat ons nou nodig. Wil U ons elke dag hierin herinner, as ons so makkelijk ons rug op U draai, en kwaad word van ons omstandighede, dat ons in U verdienste sal vasthou, en U sal bly in U prys, en dat ons sal luister as U dan vir ons sê, U weet wat is die beste, dat ons ons hele lewe in U hande sal plaas, en sal glo, vertrou op U alleen. Help ons dan, deur die Gees wat in ons werk, deur die woord wat U vir ons gegee het, dat ons dit sal doen, sal volhard aan. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan saam sing uit Gesang 140. Daar is die wys van 141. Ons sing, ons sien dit makkeliker. Vers 1 en 3, en hou dit vir die voor, Godse liefde, so oneindig, sien die nood van sondaars raak, en God stuur vir hul die Christus, wat van sondaars kinders maak. Heer, ons leef steeds soveel kere, of die liefde ons nie raak, en vergeet van al die goedheid, vergeet van haar opofferings, wat van ons die kinders maak. Gesang 140, vers 1 en 3, as antwoord op die preek. Thank you.